Jy kan nie net hier loop nie, Piet. Jy kan mos sien hier kom karre. Ek loop hier in die bloody parkeerarea en ry my amper dood. Ja, maar jy kom in die middel van nêrens uit nie. Ek dink jy het 'n doodswens. Wil jy doodgaan? Het ek jou ooit vertel dat ek is immortal? In Afrikaans is dit onsterflik. Jy weet, as jou leuns 'n siekte was en aansteeklik, het ek nou hier waar ek sit gesterf. Johan, hierdie keer jok ek regtig nie. As ek my ID gehad het, nê, op hom staan daar dat ek soos 300 500 jaar oud. ID's het nie bestaan 300 jaar. Johan, my gesig is opgeteken in die argiewe en al die kennisboeke van tyd. Jy weet, jou leuns ken geen perke. Hulle hou altyd rekord vir alles, die Romeine, hoe hulle al daai goed, al daai mense. Okay, jy weet, ek wil jou klim my kar, dan ek wil jou graag gaan doodmaak. Dis wat ek wil doen. Ek wil Jy sien kan of dit probeer. waar is. Kom, ek klim nou in. Gaan. Kom, ek kom, kom, ek klim. Ja, joh, Is eintlik nog 'n bietjie seer, maar is al 10 minute hier binne. O, daar's nie meer bubbles nie. Ek het jou gesê. Een patroon. Oh, wow. Spin hom. Dit is so opwindend. Okay. Een patroon hier loop. Yeah. Een patroon. Oh, Oh, wow. oh, ek love hierdie. Wat? Kyk hier. Kyk hier. Wow. Okay, maar ons het een patroon. So dit werk, jy sien. Okay. Een patroon. Yes, okay, Okay. okay. So dan nou moet ek hom trek totdat ek by die patroon kom en dan kyk of ek dood gaan. Okay. Oh. Ek het geweet jy het gelieg. As enigiets nou in jou mond kon verskyn, wat sou jy in jou mond wou gehad het? Definitief drank. Ek sal nou wil drink, O, ja. maar ons mag nie nou meer nie. Ek het Ja. nie gedink jy gaan dit sê. Okay. So ja, ons het hierdie O, lekker, ons het 'n lekker Charlize movie gekyk. Ag, lekker Charlize. So, wat se fliek het ons hierdie week gekyk? The Old Guard. The Old Guard. Sy lyk jonger as wat ek nou lyk en sy's baie ouer as ek. Ja, jy het nogal sleg jou ouderdom opgetel. Ja, nee. Dit is hartseer. Die Old Guard is nou uit op Netflix en dit gaan basies oor Ja, is vier huursoldate wat immortal is. praat 'n bietjie Wat? mooi Afrikaans. Onsterflik. Onsterflike, ja, onsterflik. Wow, dis 'n cool woord. Ja, hoekom was Ja. dit kon 'n Afrikaanse fliek gewees het? Dis dalk 'n cool naam. Daai is 'n goeie fliek. Dis 'n fliek wat gemaak die onsterflikes. So dit is hierdie groep huursoldate en hulle geheim word ontbloot deur hierdie groot, wat is 'n pharmaceutical company? Wat is dit in Afrikaans? 'n Farmaseutiese maatskappy. Wow, is jy reg? Ja, ek dink so. Hulle gaan deur die eras en besluit wat vir hulle reg en geregtig is en veg vir dit. Weet jy wat sal die lekkerste vir my wees, nê? As ek so lank lewe en jy lê eendag daar op jou doodsbed en ek dans so, "Hey Loan, kyk hoe jonk is ek." En dan Ja, dit sal oké is. Ek sal dit Maar dan like. weet ek hoef nie meer hier te wees nie. Dis fyn. Dis bietjie donker. Man, Nee. so op die einde moet hulle dan nou veg om hulle geheim weer 'n geheim te maak en dat hulle kan aanhou doen wat hulle doen. Hulle is nou vier old guards en dan Ja. en dan kry hulle so droom dat daar 'n vyfde een is. Dan droom almal wat onsterflik is dat daar nou 'n nuwe een is. Kiki Lane, sy is 'n kan ek sê sy's nie op die silverskerm en ek dink hier is haar eerste groot rol wat sy losgeslaan het. Ja. Jy sien, ek het so iets gedink want die heeltyd in die fliek, as sy het baie belangrike soos epic rol, jy weet lines wat sy moet sê dan kom daai kameras in, as sy dit doen dan het ek my tande so geknars want dit Ja, is baie sy het dit nie vir my reg gedoen nie. Nee. Ja. So die slegte ou in die fliek is Dudley van Harry Potter. Die boelie wat altyd vir Harry so getuister het onder die trappies. Wat, ja, hy kon nie magic mense vang nie en toe begin hy maar onsterflik is. Ja, dis hoe dit gebeur het. Die een ding is, ou, Charlize is baie goed in die fliek. Sy het my baie laat dink aan hoe sy was in Mad Max. Sy voeter net almal. Dit was baie cool gedoen. Sy is regtig 'n goeie aksiester wat baie meer aksieflieks Ja, maak. en ja. die ding met Charlize wat ek baie hou van haar is sy laat dit goed lyk. 'n presence op screen. Haar ja. body language is baie Ja, goed. Dit, as ja. hulle ouens gooi en goed, dit lyk reël. Dit lyk nie crappy. Vir my het die fliek net gevoel soos daai gas wat by jou kom kuier, maar dan bly hy bietjie te lank. En dis hoe die fliek vir my gevoel, net te lank met onnodige dinge, ja. Ek gee aan hierdie fliek dan so 4 uit 10. Ek dink Charlize is 'n goeie 2 van daai punte. Ek is nogal geskok nou. Ek het nie gedink jy gaan dit 4 gee nie, Jossie. Sy het definitief die fliek vir my gedra. Sy's 'n verskriklike goeie aktrise en ek dink sy's 'n nou nog betere aksieheld deesdae. Die ander twee punte dink ek die storie het net vir my bietjie baie lank aangehou en ek dink hulle kon meer uitgebrei op die agtergrond van die storie wat vir my baie meer interessant was as 'n hedendaagse storie. Ek 'n bietjie lenient wees. Ek dink sal 6 gee. Ek voel daar is iets wat nog met hierdie storie kan gebeur. Dit het voete. Ek het glad nie omgee vir die hedendaagse storie nie. Dit was my reg net stupid. Dit is net soos hoekom dis 'n onnodige verhaal in hierdie epic tale wat kan vertel word. Jy weet. Maar nou wonder ek ook of dit 'n stepping stone is, want die fliek het 'n bietjie van dit was nie so goeie twist einde nie, maar dit is waarvoor ek gehoop het. So wat gaan ons nou doen? Ek sal lus om te gaan drink daar in my trailer. Ja. Ek sê wat, kom ons gaan drink. Drank neem ek aan Die laaste bietjie wat ek oor het, ja. En begin die skrip skryf vir die onsterflikes. Maar dit klink vir my nou plan daai. Moenie dit misloop nie, dit gaan binnekort op die skerm. En moenie daai idee steel nie. Ja. Okay.